Openbaring 22. Ons ken dit baie goed. Die profeet sluit af deur te sê dat die engel het hierdie profesie aan sy dienaar bekend gemaak. Dit sê ook dat by hierdie profesie mag daar nie bygevoeg of weggeneem word. Maar tussenin kom die woorde van Christus so duidelik deur. Jesus sê toe: "Kyk, ek kom gou. Geseënd is elkeen wat die woorde van hierdie profetiese boek ter harte neem. Kyk, ek kom gou." Die profetiese uitspraak wat hier gemaak word is dat Jesus Christus is die Here. Hy is die lam van God. Hy is die een wat die straf van die sonde op hom geneem het. Hy is die een wat vir ons intree by God. Hy is die een wat gereed staan om die wêreld te oordeel. Waar staan ons in hierdie prentjie? Ons is die mense wat roep en sê: Jesus, kom gou. Kom gou. En Jesus beloof: ek kom gou in jou hart en in jou lewe en in alles wat om jou gebeur. Maar uiteindelik kom ek om jou te kom haal. Kom ons loof hom vanoggend, want hy kom om ons te kom haal.